In hierdie week se episode van Pieter na gesels het ek gaan inloer saam met Jan Orendal by Salted River Beer House waar ons oor lekkerste gesels op die pad wat hy saam met my stap. Ek gaan ook vir julle 'n bietjie agter die skerms foto's wys van ons eerste pragtige aand wat ons gehad het by Aardsvuis laas week. Ons dateer op die oomblik die webwerf op om blom en elke vrou se nuwe venote op te dateer en ek gaan 'n bietjie van die musiek met julle deel in die oomblikke van die aand. Sit terug en kom kuier saam Vrydag om 12. He's grand. Ooh, love will stand when you're in.